gemeente en geliefdes, ek hoop dat elkeen van julle veilig is en dat daar waar julle is, te midde van ons swaar kry en ons seer, weet ons dat ons saam in hierdie leiding is en dat ons saam in ons geloof in Christus staan met die hoop dat ons in ewigheid saam met hom is. Gemeente, ek hoop dat die genade en liefde en vrede van Jesus Christus oor elkeen van julle is. En in hierdie tyd wil ek graag vir julle 'n gedeelte uit Psalm 93 lees. En ek wil graag ook hê dat vir die van julle wat daar so in die sitkamer sit en so met die Bybel by julle is, dat julle hom sal merk as 'n baie, baie belangrike psalm. Vooral in tye soos hierdie. Ons lees hom. Die Here is koning, hy beklee hom met majesteit. Die Here beklee hom, hy omgord hom met krag. Die wêreld staan vas, dit wankel nie, en vas staan u troon van ouds af. U is van altyd af daar. Riviere het gedruis, Here. Riviere het gedruis. Riviere het gedreun. Maar hoog bo die geraas van baie waters, hoog bo die golwe van die see, troon die Here in sy koninklike mag. U verordeninge staan baie vas. Heiligheid versier u huis. Here, tot in lengte van dae. Welkeen van julle wat ooit wonder, waar is God in al hierdie, weet dat hy altyd, nog altyd teenwoordig is. Mag die teenwoordigheid van God jou kom bedien daarso waar jy is in die huis vandag. Mag hy met jou wees, te midde van jou swaar kry, te midde van die ongeregtigheid wat jy om jou dalk raak sien. Weet dat God is teenwoordig en daarin lê ons hoop. Gemeente van die Here, ek wil hierdie tyd neem dat ons stil word net voor die Here en dat ons saam bid tot hom. Kom ons sluit die oë en ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons wil voor u kom. Here, waar ons vandag gaan delf in die woord in, waar ons soekend na u is. Here, mag ons nie bedroefheid in u kweek deur ons ongeloof nie. Mag ons weet dat u teenwoordig is. Mag ons weet dat u nog altyd daar was. Mag ons te midde van ons swaar kry, te midde van alles wat nou aangaan, vashou aan daai belofte. Here, ons soek antwoorde, ons soek wysheid, ons vra u om hulp. Ons pleit by u vir hierdie wêreld. Here, mag u in al u gestalte nader tot ons. Mag ons ook dan so nader tot u. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen. Gemeente, kom ons neem 'n oomblikie vir ons lofprysing en ons sing saam tot eer en verheerliking van die Here. Ons bid, ons
ek sterker. Gemeente van die Here, ek wil graag hê dat ons net weer vir 'n oomblik stil raak en rustig raak voordat ons in ons teks ingaan en met ons prediking begin hierso vanoggend. Kom ons raak stil voor die Here en ons vra sy teenwoordigheid aan. Ons almagtige God, neem ons op Vader, soos wat ons die heilige woord en die lewende woord oopbreek voor ons. Here, is ons pleit en ons vraag dat U deur hierdie gedeelte met ons sal gaan. Dat U hierdie pad sal stap saam met ons. En dat ons sal weet dat U vertroosting, U voorsiening en U versorging altyd met ons is. Here, dit is ons hoop dat ons sal verstaan wat die verlossing van Jesus Christus vir ons beteken. Dit is ons hoop dat ons sal verstaan hoekom ons sterf, hoekom ons lewe, en hoekom ons nie hoef te vrees wanneer ons sterf nie. Here, wees dan so met ons in hierdie donkerste van dae in ons tyd. Here, wees met ons in hierdie hartseer dae. Maar help ons om te weet dat ons steeds vreugde het in die Seun Jesus Christus wat vir ons aan die kruis gesterf het. Help ons om te verstaan dat ons steeds hoop het. Al omvou die dood ons, oral om ons. En Here, in hierdie tyd, gee ons die versekering dat ons die lig en die baken van hoop is vir ander om ons. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Amen. Gemeente, ons gedeelte vandag gaan ons oor na Johannes 11 toe. Hierdie is 'n lang gedeelte wat ons saam gaan lees. Ons lees Johannes 11 vanaf vers 1 tot 44. En vir die van julle wat agtergekom het, dit gaan alles oor die dood van Lazarus en dan natuurlik waar Jesus Lazarus uit die dood laat opstaan. En dit is 'n kritiese gedeelte, want dit spreek 'n klomp vrae aan, ek dink, wat ons selfs nou het in ons samelewing, veral in Suid-Afrika vandag met hierdie derde vlaag wat so erg om ons getref het. So ek wil elkeen van julle aanmoedig om saam met my te blaai na Johannes 11 toe, en ek wil, soos wat ons gebruik is, skryf jy dalk 'n pen en 'n notaboekie of 'n highlighter of hoe ook al jy van hierdie goedjies vassleutel om seker te maak jy onthou dit, en as jy weer op hierdie gedeeltes afkom, dat jy die nodige kennis en konteks het rondom die gedeeltes. Nou net om vir julle 'n bietjie die konteks te skep hierso, moet ons onthou dat Jesus nou saam met sy disippels weggegaan het van Jerusalem af, omdat Jesus gedreig is, en nou is hy half besig om te vlug weg van die fariseërs af. En hier kom hy uit die blou uit en hy gesels met sy disippels oor Lazarus, wat natuurlik die broer van Maria is, wat op sterwe lê, en Jesus weet wat die situasie is, hy weet wat hy gaan moet doen, ons gaan het nou raak lees, en toch laat hy toe dat sekere goeders gebeur, so dat iets anders moet gebeur, en so dat daar 'n transformerende aksie gebeur met die mense, wat die getuienis is van hierdie laaste, sewende teken van Jesus voor sy kruisiging. En dit is interessant dat ons hierdie
7de teken, hierdie laaste teken, is daar baie vergelyking wat ons kan trek van waar Lazarus dood gaan en waar hy uit die dood uit opstaan tot by die gebeurtenisse van die kruisiging, die dood en die opstanding van Jesus. Daar's baie van hierdie goedjies wat sin speel op mekaar. Daar's baie van hierdie tekens wat Johannes, die skrywer, afspeel teen mekaar. En het is belangrik dat ons hierdie goedjies sien en weet in die tekst, sodat dit ons kan help in ons lewe, waar ons dalk vra het, of waar ons dalk twyfel oor sekere goeders, dat dit vir ons werklik sal geopenbaar word. So, ek wil hê julle moet met 'n oop kop saam met my deur hierdie gedeelte gaan, en dan gaan ons bietjie gesels oor presies wat is besig om hier af te speel. En ek hoop vir elkeen van julle dat dit 'n brokkie hoop sal gee in hierdie tyd waarin ons nou is. Ons lees saam dan van Johannes 11 vanaf vers 1 tot 44. 'N man met die naam Lazarus was siek. Hy was van Betanië, die dorp waar Maria en haar suster Martha gewoon het. Maria was die vrou wat met reukolie die Here gesalf en sy voete met haar hare afgedroog het. Dit was haar broer Lazarus wat siek was. Die susters het iemand na Jesus toe gestuur om te sê, Here, hy vir wie u lief is, is siek. Toe Jesus dit hoor, het hy gesê, Here, hierdie siekte sal nie op die dood uitloop nie, maar op die openbaring van die wonderbaarlike mag van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Jesus het vir Martha en haar suster en Lazarus liefgehad. Nadat hy gehoor het dat Lazarus siek is, het hy egter nog 2 dae op die plek gebly waar hy was. Eers daarna het hy vir sy disippels gesê, Kom ons gaan terug na Judea toe. Die disippels sê toe vir hom, Rabbi, nou die dag nog wou die Jode u stenig en gaan u weer daarheen. Jesus het geantwoord, is daar nie 12 ure in die dag nie. As iemand in die dag loop, struikel hy nie, omdat hy die lig van die wêreld sien. Maar as iemand in die nag loop, struikel hy, omdat hy nie die lig het nie. Hierna het hy vir hulle gesê, ons vriend Lazarus slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. Die disippels sê toe vir hom, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. Jesus het van Lazarus se dood gepraat, maar hulle het gedink, hy praat van die gewone slaap. Toe sê Jesus vir hulle reguit, Lazarus is dood, en om julle ontwil, is ek bly dat ek nie daar was nie, sodat julle in my kan glo, maar kom, ons gaan na hom toe. Thomas, wat ook Didimus genoem is, sê toe vir die ander disippels, Kom, ons gaan ook, sodat ons saam met hom kan sterwe. Toe Jesus daar kom, het hy gevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem, omtrent 3 kilometer, en baie van die Jode het na Martha en Maria toe gekom, om hulle oor hulle broer te troos. Toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan. Maar Maria het in die huis bly sit. Martha sê toe vir Jesus, Here, as hy hier was, sou my broer nie gesterwe het nie. Maar selfs nou weet ek dat God u alles sal gee wat u van hom vra. Jesus sê toe vir haar, Jou broer sal uit die dood opstaan. Maar Martha sê vir hom, Ek weet, Hy sal met die opstanding op die laaste dag uit die dood opstaan. Toe sê Jesus vir haar, Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Ja, Here, sê sy vir hom. Ek glo vas dat u die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom. Nadat sy dit gesê het, het sy haar suster Maria gaan roep en saggies vir haar gesê, ons leermeester is hier en hy roep jou. Toe sy dit hoor, het sy gou opgestaan en na hom toe gegaan.
Jesus het nog nie in die dorp aangekom nie, maar was nog op die plek waar Martha hom ontmoet het. Toe die Jode wat by Maria in die huis was en haar vertroos het sien dat sy vinnig opstaan en uitgaan, het hulle agter haar aangegaan omdat hulle gedink het sy gaan naar die graf toe om daar te huil. Toe Maria daar aankom waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete gekniel en vir hom gesê, Here, as hy hier was, sou my broer nie gesterwe het nie. Toe Jesus sien dat Maria huil en dat die Jode wat saam met haar gekom het, ook huil, het sy gemoed vol geskiet en hy was aangedaan. En was hy aangedaan? Hy vra toe, waar het julle hom begrawe? Hulle het vir hom gesê, Here, kom kyk. Jesus het gehuil. Die Jode sê toe, kyk hoe lief het hy hom gehad. Party van hulle het ook gesê, kon hy wat die oë van die blinde man genees het, nie ook gemaak het dat hierdie man nie sterwe nie. Jesus' gemoed het weer vol geskiet, toe hy by die graf kom. Dit was 'n rotsgraf, en daar was 'n klip voor die ingang gerol. Jesus sê toe, rol die klip weg. Maar Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Here, hy ruik al, want dit is al die vierde dag. Jesus sê toe vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die openbaring van die wonderbaarlike mag van God sien nie. Hulle het toe die klip weggerol. Jesus het opgekyk boontoe en gesê, Vader, ek dank u, dat u my verhoor het. Ek weet dat u my altyd verhoor. Maar ek sê dit terwille van die mense wat hier rondom staan, sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. Nadat hy dit gesê het, roep hy met 'n harde stem, Lazarus, kom uit. Die oorledene het uitgekom. Sy hande en sy voete was nog toegedraai met grafdoeke en sy gesig toegebind met 'n kopdoek. Jesus sê toe vir die mense, maak hom los, dat hy kan huis toe gaan. Tot sover ons skriflesing. Prys die naam van die Here. Nou, gemeente, ek weet nie of almal van julle bewus is van die situasie in ons gemeente op die oomblik nie, en in ons gemeenskap op die oomblik nie. En ek dink ook in ons land op die oomblik nie. Ek is doodseker van julle het nogal julle vinger op die pols van wat besig is om aan te gaan. Mense is besig om regtig deur ongelooflike tye te gaan. Mense se lewens is besig om baie vinnig om te keer. Daar's 'n sekere mate van gemaklikheid wat baie van ons mee geleef het, wat ewe skielik weggevat word, omdat ons situasie so drasties verander deur die dood van 'n geliefde, of die onsekerheid van môre vir 'n ander geliefde. En dit maak ons bang. Dit maak dat ons vrees, en dit is goed so, om bang te wees. Daar's niks fout daarmee om bang te wees nie. Ek seker of van, dit is die natuurlikste reaksie wat ons kan hê vir wat besig is om ons aan te gaan. En vir baie van ons se geloof is dit nogal 'n groot vraagteken. Is dit nogal 'n groot uitdaging om sin te maak van hierdie goeders. En ek het net hierdie ongelooflike waardering vir hoe die Jode hierdie goeders baie keer hanteer het, en veral in hierdie tyd. Dit was bekend dat die Jode die regte reaksie moes gee vir hulle emosie. Anderste was jy gesien as 'n besetene, of iemand wat deur demone beset was, of jy was gesien as 'n mal persoon. As jy nie die regte uiting gegee het aan die emosies wat jy voel. So dis altyd belangrik as ons lees, dat ons sien dat wanneer mense reageer in die Bybelse tyd,
dat hulle reageer met die regte emosie. So die uiting van hulle emosie is gewoonlik wat hulle sou beskou as die regte reaksie vir daai emosie. En hier kom ons op 'n teks af, hier kom ons op 'n gedeelte af waar die sewende teken afspeel voor Jesus se kruisiging. En daar's 'n paar goedjies wat baie duidelik hierso uitstaan. En die eerste ding wat ons raak sien is Jesus weet dat Lazarus siek is. Jesus weet dat Lazarus doodgaan. En jy sien die heeltyd hierdie vraag wat mense aan Jesus stel. Die eerste vraag kom van Martha af, die tweede vraag kom van Maria af, en die derde vraag, sien ook net vra nie, dis ook stelling soms, maar hierdie idee of hierdie gedagte, as hy hier was, sou my broer nie gesterwe het nie, hierdie man wat die blindes kon genees, kon hy nie gemaak het, dat hierdie man nie sterwe nie. En ek dink, dit is so belangrik, want dit is die vraag wat ons nou nog vra, en ek gesels Vrydag, middag, met een van die dokters in ons gemeente, en sy werk in baie van hierdie situasies, en sy vra my, toe oor hierdie idee, hierdie konsep van, wat sê ek vir die mense wat bid tot God vir genesing met hierdie COVID, en dan gebeur dit nie? Hoe hanteer ons dit teologies? Hoe maak ons sin hiervan? Want is dit nie so dat ons moet verwag dat God ons gaan genees nie? En hier sien ons 'n perfekte geval waar Jesus toelaat dat Lazarus se siekte tot die dood toe uitloop. En hierso is ook iets wat gebeur wat regtig nogal 'n mens twee keer laat dink oor die werkinge en die betrokkenheid van God in hierdie wêreld wat gebroken is, wat weg van hom af beweeg het. Jy sien, Jesus laat hierdie goeders gebeur. Jesus weet dit gaan gebeur en jy sien elke keer 'n reaksie van Jesus wanneer hy hierdie vraag gevra word, hoekom het u toegelaat dat hierdie man sterwe? En elke keer het Jesus 'n antwoord. Die eerste keer sê hy, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie, glo jy dit? Die tweede keer staan daar so, dat Jesus diep getref word. In die ander geval staan daar so dat Jesus redelik sy gemoed het weer vol geskiet toe hy by die graf kom. En hierdie is alles as 'n reaksie van hierdie vraag wat hy gevra word. Maar kon jy hom nie genees nie? Hoekom het jy toegelaat dat hy sterwe? En wanneer ons hierdie woord kry, ons kry hom op twee gevalle. Dis twee verskillende woorde, maar ons kry hierdie reaksie van Jesus op twee verskillende gevalle. In die eerste ene is waar Jesus se reaksie teenoor Martha is en hy staan, sy gemoed het vol geskiet. Dis amper half, hy het bedroef geword. Kan 'n mens sê, hy het hierdie reaksie gehad van, jy weet, as jy gefrustreerd raak met iets, iemand se onverstandel, dan het jy dalk hierdie reaksie van, ag, weet jy, ek wens ek kan vir jou verduidelik, ek wens ek kan jou maak verstaan, want wat doen Martha? Die eerste ding wat sy doen, is sy verwys na die Joodse doderyk, jy weet, hierdie idee dat wanneer ons sterf, gaan ons na die doderyk toe en leef ons in die doderyk vir hoe lank ook al, tot die koms van God, waar die dooies weer sal opstaan.
in die laaste, op die laaste dag. En jy weet, Jesus is soos, nee, ek het nie gekom sodat jy na die doderyk toe keer en sodat jou lewe in niks in, omdat hierdie verhouding tussen jou as mens met God gebreek het. Ek het nie gekom sodat jy net weer daar gaan lê en niks van jou word nie. Ek is die opstanding en die lewe. As jy in my glo, sal jy lewe al sterwe jy. Wie in my glo, sal in ewigheid lewe al sterwe hy ook. Glo jy dit? In die tweede geval staan ons waar die Jode wat saam met Maria was, waar sy vir Jesus kom sê, of waar hulle vir Jesus sê, maar jy het ons 'n blinde man genees, en hulle is bekend met hierdie gedagte dat Jesus al van 'n afstand af iemand laat genees het van hulle siekte. Ons dink onder andere oor die belangrike man wie se seun genees was, waar hy vir hom gesê het, gaan huis toe, jou seun is genees. En hierdie emosies begin afspeel, so dis nie net dat hy nie daar was nie, daar is 'n verstaan van, maar hierdie ou was mos al van ver af wat hy mense genees het. En Martha en Maria is die hele tyd soos, maar as u hier was, sou Lazarus niks oorgekom het nie. So asof die teenwoordigheid van Jesus nodig is vir hom om te genees. En hier sê hulle weer, maar kon hy wat die oë van die blinde man genees het, nie ook gemaak het dat hierdie man nie sterwe nie. En dan staan daar vers 38, Jesus se gemoed het weer vol geskiet toe hy by die graf kom. En hierdie woord is embrimomenos. Nou embrimomenos beteken letterlik hy is diep getref. En van ons vertaal embrimomenos met hy het kwaad geword. So hier is dalk nog 'n voorbeeld van hy's kwaad, hy's bedroef, hy's omver gegooi. Hy's, jy weet, hy't so bietjie kwaad in hom, hy't so bietjie frustrasie in hom. As gevolg van hierdie aanhoudende, en ons sien dit 3 keer, en hier's weer een van Johannes se goedjies, is hy gebruik weer getalle in sy geskrif. So hier's nou al die 3de keer wat hierdie mense om hierdie ding vra van, maar kon jy nie net die ou genees nie? En hy raak kwaad. En dis my vraag, hoekom raak Jesus kwaad oor hierdie situasie? Hoekom ervaar Jesus embrimomenos? Hoekom is hy diep getref deur hierdie situasie? En ek dink die groot ding kom van die feit dat die mense te midde van al sy tekens, te midde van al sy werke, steeds nog nie tot volle geloof in dat hy waarlik God is wat na mens toe gekom het nie. En ons sien dit hier in die laaste gedeelte waar Jesus met God praat en hy sê vir hom, ek sê dit ter wille van die mense wat hier rondom staan, sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. So die hele tyd is Jesus besig met hierdie interaksie met elke liewe een van hierdie mense, van elkeen van hierdie karakters, eers met Martha, dan Maria, dan met die Jode, om hierdie teken te wys van dat hy waarlik God is. En hy sê dan vir Maria, het ek nie vir jou gesê dat jy die wonderbaarlike mag van God sal ervaar hierso nie? En hy sê ook vir die disippels dat julle, ek laat hierdie goed gebeur. Hy laat Lazarus doodgaan, sodat hy tot verheerliking kan kom onder God. Sodat hulle kan waarlik sien dat hy God is. So hierdie alles gebeur met 'n rede. En is so belangrik vir ons om hierdie goeders te weet, want ek dink julle kan ook sien dat die Jode, voordat Jesus hulle nog na Lazarus toe op pad is, jy weet, met hierdie vrees
is dat hoorie, Jesus, die fariseers is moeg vir Jesus se gemors nou al. Hy het nou al 'n paar keer gaan aanjaag volgens hulle in Jerusalem. In die sin dat hy goeders gaan doen het wat hulle glo nie volgens die geskrifte toegelaat word nie. Dis godslasterlik wat Jesus gedoen het. Meanwhile is Jesus God, so dit werk nie eintlik so nie. En hier kom hierdie laaste ding. En Jesus weet so waar dat hierdie laaste teken tot sy dood gaan lei. Wat is hierdie laaste teken? Hierdie laaste teken is Jesus wat gaan om iemand uit die dood uit te laat opstaan. En nie net, was hy regtig dood of wat ook al nie. Daar staan sonder enige onduidelikheid, veral in die Grieks, dat hy stink al. Lazarus stink al. Lazarus is al besig om te verteer. En Jesus kom en hy offer homself op. Hy weet hierdie gaan tot sy dood lei. Hy is God. Hy offer homself op. Sodat iemand anders kan lewe. Dan vra ons vir onsself die vraag, maar was dit regtig nodig? Kon Jesus nie maar net die man wat siek was nog van 'n afstand af genees het nie? Hoekom het hy net dit gedoen nie? Want hierdie is die laaste teken. Hierdie is die opoffering van Jesus Christus vir die mens. Dat hy sy lewe, dat hy bereid is om sy lewe te kom aflê, sodat ons lewe kan hê en lewe tot die volste toe. Dit sê hierso, toe sê Jesus vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook, en elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Daar's iets hieraan wat ons druk, wat ons dryf om te verstaan dat Jesus gekom het, dat die koninkryk kom vestig is hier op aarde in ons lewens nou, dat ons nie nou besig is om tot 'n punt in ons lewe te leef nie, maar dat ons nou al besig is om in ons ewigheid onsself uit te leef vir die koninkryk van God. En Jesus het vir ons alles kom opoffer sodat ons daai lewe kan hê. In Jesus vind ek my opstanding. In Jesus vind ek my lewe. Wat is die punt van hierdie alles? As ons die dood as die einde beskou. En soveel as wat ons dit vir mekaar sê, dat ja nee, maar ons glo in hierdie ewigheid, ons glo dat ons na ons dood by God gaan wees. Ek dink dis hoekom Jesus kwaad geword het. Elke een van hierdie gevalle is daar hierdie idee by die mense, maar hoekom het Jesus nie gekeer dat Lazarus dood gaan nie? En dit is hoekom Jesus kwaad geword het, dit is hoekom Jesus getref is, is want jylle mis die punt. Jylle sien Lazarus se dood as die einde. Hoekom moet ek keer dat hy sterwe? As ek gekom het, sodat hy in ewigheid kan lewe in elk geval. Jylle mis die punt. Die dood is nie die einde nie. Dit is ons hoop, dit is ons belydenis, is dat Jesus gekom het sodat ons lewe kan hê en lewe tot die volste toe. En met dit bedoel ek nie dat wanneer jy doodgaan, daai lewe en lewe tot die volste toe eindig nie. Elkeen van ons wat 'n geliefde verloor het in hierdie tyd, en ek is seker daarvan
Niemand van ons is ongeraak deur hierdie pandemie nie. Ek seker daarvan, niemand van ons is ongeraak deur gewone ander siektes wat ons al gewoond aan geraak het, wat mense se lewens tref of mense se lewens neem nie. Almal van ons is saam in hierdie swaar kry. In my gesprek met daai dokter sê sy vir my, die mense lê in die hospitaal en hulle bid vir hierdie genesing. Hulle pleit by die Here om hulle te red van die einde van hierdie lewe. Maar Jesus sê, ek het gekom sodat jy kan lewe hê al sterwe jy. Ek het gekom sodat jy in ewigheid kan lewe en nooit sal sterwe nie. Verstaan ons daai konsepte? Verstaan ons die hart van 'n Christen, die gemoed van 'n Christen, die geloof van 'n Christen? En dan wankel ons in ons geloof soos hierdie Jode, soos Maria, soos Martha, om te vra maar hoekom het God nie kom inspring nie? Hoekom het God nie kom ingryp nie? Hoekom het God nie kom red nie? Hoekom het God nie kom genees nie? Want hy het homself alreeds opgeoffer sodat ons kan lewe. Jy sien, ons mis die verhaal van Lazarus. Ons dink maar, okay, wel, hierso het Jesus iemand uit die dood uit kom red. Dink ons nie vir onsself vir een oomblik dat Lazarus ergens dalk weer gesterwe het nie. Natuurlik het hy. Maar jy sien, die verskil, ek dink, is dat in die eerste geval het Lazarus gesterf en die mense was bedroef oor sy sterwenis, het gedink dis die einde van Lazarus. Ek dink met sy volgende keer wat hy gesterf het, was die mense wel bewus dat Lazarus nie net kom sterf het nie, maar dat hy in ewigheid saam met ons Vader is in sy lewe en in sy sterftenis. Ek hoop vir elkeen van ons dat ons nie God net blameer vir wanneer hy kamstig nie ons gebede verhoor nie. Ek dink nie dit is die geval in enige geval nie. Vir die van ons wat alreeds geliefdes verloor het, ek dink nie dit is so dat God nie na ons geluister het nie. En ek hoor julle wanneer julle sê, ja, laat die wil van God maar geskied. Ek hoor dit, ek hoor wat julle sê. En daar is niks verkeerd met hierdie goeders nie. Maar ons moet verstaan, ek dink nie God dink soos ons oor die dood nie. Ek dink nie God deel ons hart oor die einde wat ons aanskou as die dood nie. Sien, die grootste lyding wat 'n persoon kan deurgaan is alleenigheid, is om sonder God te wees. En die een ding wat God kom doen is hy beloof ons, hy is altyd, altyd, altyd daar. Hy het ons nog nooit verlaat nie en hy sal ons nooit verlaat nie. En wat die ware dood is, is wanneer ons onsself losmaak van God, wanneer ons onsself weg laat breek van God se teenwoordigheid af. Wanneer ons sê, nee, ek wil jou nie hê nie, ek wil nie met jou wees nie. Ek glo nie, jy is teenwoordig nie, dan maak jy jouself in alle ewigheid dood.
van die alleenigheid lei tot jou dood. En sien in die teenwoordigheid van God. Wanneer ons as hierdie klein spikkeltjie in die ewigheidsperspektief van God se story inkom, dan word ons story deel van God se story en sterf ons nooit nie. Al sterf ons. Ek hoop dat ons sal besef dat die wêreld van God af weggebreek het. Dat die wêreld van God af verval het en dat alles wat om ons aangaan, dat alles wat om ons gebeur, nie noodwendig net God se hand in dit is nie. En dat God nie kom en oordeel oor ons uitspreek sodat ons moet sterf nie. Ek dink die oordeel van God gaan dieper, gaan wyer, gaan verder as dit. Ek dink die wêreld het vrye wil. Die wêreld het keuses. Die wêreld het mense wat omdat God lief is vir die mens en die mens toegelaat het om te kies om hom lief te hê of nie, het die wêreld nagevolge. Want baie mense kies nie God nie. En hierdie wêreld van ons is, soos hulle in Engels sê, finite. Daar's tyd betrokke in alles en tyd laat alles sterf. Maar God is nie gebonde aan hierdie goed nie. God is nie vasgevang in hierdie goed nie. Jesus het gesien dat Maria heil. Het gesien hoe die res van hulle swaar kry. En al was hy kwaad oor party van hulle opmerkings, het hy as God wat na mens toe gekom het saam met hulle gehuil. Dat hulle selfs die opmerking gemaak het, kyk hoe lief was hy vir Lazarus. Moenie vir een oomblik dink dat jy alleen is in jou lyding nie. Moenie vir een oomblik dink dat wanneer jy ly en wanneer jy swaar kry, dat God homself van jou af verwyder het nie. God ly saam met jou. God ly saam met ons. God is saam met ons in hierdie situasie en ons is saam met mekaar in hierdie situasie. God huil saam. God ly saam met ons. Maar hy weet. En ek hoop dat jy weet. Maak die saak wat kom nie. Dis nie die einde nie. Wie in hom glo sal lewe, al sterwe hy. Wie in hom glo, sal tot in ewigheid leef, en nooit sterwe nie. Glo jy dit?
wees. As ek saans aan u denk, my God roep eens in die nacht, dan weet ek u help my, u hand ondersteun my, ek wil na by u bly, ek wil na by u bly, want die liefde is meer waard as die lewe, daarom sal ek u vir altyd prys. Sonder water, maar